Tanya, ek wil in ons laaste program vandag nog praat oor kortisol en meer spesifiek verwys na ons byniere. Word die kwessie van stres en dus kortisolvorming in 'n gewigsverliesprogram nie aangespreek nie, kan daar geen substansie of suksesvolle gewigsverliesprogram plaasvind nie. Met ander woorde, hier is ook 'n geestelike ding by betrokke waar die goedvoelhormone in die bewustelike hantering van stres aktief betrokke moet wees. Daar is geen kans, tensy dit ontwatering van 'n soort behels, dat so 'n program in studie gewigsverlies in die langtermyn suksesvol gaan aanspreek nie. Studies oor faktore wat aangespreek word in gewigsverliesprogramme wys vinger na een hormoon wat deel is van 'n gewigsverliespakkie. En ons onderstreep weer die vorming van kortisol en dit word deur die byniere afgeskei. Die byniere is 'n faktor, is een van jou limfvatstelsel se kliere en is iets wat baie mooi bestuur moet word. Die byniere is 2 klein organe wat op die linker en regter nier aan die bokant rus. En 'n bynier weeg maar so wat 5 gram en dit is noodsaaklik vir 'n enorme hoeveelheid funksies binne in die liggaam. Die byniere skei meer as 50 hormone af wat belangrik is vir die liggaam. En sou die liggaam in enige gevaar verkeer, is dit die hormone by die 2 byniere in die proses van skok of skrik afskei wat 'n mens of dier in staat stel om vinniger te hardloop as normaal, harder te slaan as te normaal en swaarder gewigte of items op te tel as normaal. Daai 2 byniere en kortisol wat afgeskei word. Alle soogdiere het goed ontwikkelde byniere. Werweldiere se byniere is nie baie goed ontwikkel nie. En dan word daar 2 hormone afgeskei en dit is dan bekend as adrenalien en noradrenalien. Die byniere skei natuurlik ook, soos ek gesê het, die kortisonhormone af. En hormone word ook sinteties vervaardig om vele siektes en toestande aan te spreek in medisyne. Ek wil die beklemtoning van die niere, wil ek die water wat ons binnekort oor gaan praat, die tipe water wat ons by EcoHealth gaan aanbied. Water verseker dat daar nie te veel of te min water in die liggaam is wat die niere onder druk plaas nie. Dit help met bloeddruk. Aan die ander woorde, as jou byniere onder druk is daar 'n kans dat die bloeddruk te hoog of te laag is. Jou niere skei ook afvalstowwe uit in urine en in urinesuur. 'n Baie belangrike faktor, en jy het water nodig, gesonde water, om die afvalstowwe uit jou niere uit te skei. Jou niere help ook met die gesondheid van jou bene en dit aktiveer Vitamiin D wat die liggaam help om kalsium te absorbeer. Maak seker dat jou liggaam genoeg water kry om vir jou niere en jou byniere in staat te stel om hulle funksies uit te voer. Selfs vir die hart, want water en die niere tesame kry 'n balans in elektrolyte en in potassium, sodium en kalsium wat baie krities is vir die hartritmes. En bloed tel hierdie hormone vry of hierdie proteïene vry wat die beenmergweef vertel om rooi bloedselle te maak. Ander woorde, die niere en die byniere speel 'n geweldige belangrike funksionele rol binne in die liggaam. Elke bynier bestaan uit 'n bynierkors en byniermurg. Die bynierkors is saam met ander organe soos die niere en die skildklier deel van die liggaam se endokrienstelsel. En sonder die bynierkors kan die menslike liggaam nie aan die lewe bly nie. 'n Ander groep belangrike hormone wat deur die bynierkors afgeskei word steroïde genoem. En steroïde beïnvloed die liggaam se proteïen en suikermetabolisme. Dit kan ook bloed se suikervlakke sodanig verhoog dat dit die werking en belangrikheid van insulien kan neutraliseer. Die hormoon aldosteroon word deur die bynierkors afgeskei, reguleer die hoeveelheid sout wat deur die byniere uitgeskei word en hoeveelhede sout word in die urine uitgeskei as hierdie hormoon nie deur die bynierkors uitgeskei word nie. Daarteenoor sal die liggaam te veel water uitskei as die soutuitskeiding te hoog is.
met skadelike gevolge vir die hele liggaam, met ander woorde dat die elektrolyte in 'n wanbalans kom. In 'n elektrolyt wanbalans in die liggaam het te doen met die hart, met byna elke orgaan binne in die liggaam. En die bynierkors vervaardig ook klein hoeveelhede geslagshormone. As die byniere disfunksioneel word, sal te veel hormone deur die bynierkors afgeskei word, veral as daar gewasse op die bynierkors vorm. Wanneer hierdie gewasse op die bynierkors ontwikkel, sal die liggaam se spiere uitteer. Maar omdat die liggaam water en sout behou, sal persoon ook baie gewig optel. As die bynierkors egter weens 'n siektetoestand te min hormone uitskei, kan die teenoorgestelde gebeur. Die persoon kan vermaar en hy kan uitteer. Die byniere se posisie maak slegs 'n tiende van die bynier uit. Met ander woorde, die byniermurg. Byniere word as deel van die autonome senuistelsel beskou en die byniermurg word deur die bynierkors omhul. Is 'n baie belangrike faktor. Die adrenalien en die noradrenalien wat deur die byniermurg afgeskei word, stel die liggaam in staat om in gevare baie vinnig te reageer. Adrenalien en noradrenalien is verantwoordelik vir die simptome van angs, skok, woede, asook senuagtigheid wat 'n soogdier beleef. Sodra die byniermurg van hierdie twee hormone afgeskei word, word die klein bloedvate aan die veloppervlak vernou. Dit gee aanleiding tot die bleek voorkoms van mense wat beangs is. Die afskeiding van adrenalien en noradrenalien veroorsaak dat bloedvate in die liggaam en die spiere weier word. Dit veroorsaak dat bloedvoer na die spiere verhoog, wat op sy beurt meebring dat die liggaam baie meer energie kan reageer. Afskeiding van veral kortisol by die byniere by gewigsverlies wat nie beheer word, met ander woorde nie, kan net vir die liggaam te veel skade gee, soos genoem. Dit bring inflammasie mee. Die vraag is nou, watter natuurlike produkte kan ons gebruik om kortisolvlakke natuurlik te beheer, sodat die liggaam nie onnodig teen die hormoonse invloed moet stry nie? En dis hier waar ons ashwagandha moet gebruik. Maar ek wil ook beklemtoon dat niere filter die afvalstowwe van die liggaam. Een van sy belangrikste funksies is om genoegsame skoon water te kry, om die niere skoon te filter, en as daar een bose ding vir niere is, dan is dit gebruik van suiker. Want as jy kyk na niere wat beskadig is en jy sou daai nier oopsny, dan hang daai binne daai netwerk wat die niere filter, is dit sulke dik strepe wat hang so stroop aan daai aan die filtertjies van die niere om die liggaam te probeer skoonmaak, en dan gee die niere net in. En wanneer die niere ingee, ons het reeds genoem, dan gee baie funksies binne in die liggaam ook in, en veroudering en ander siektetoestande ontstaan byna onmiddellik.